Hierdie week op Bibi se boekrak lees ek weer poesie. Die goeie vrou en ander mythes deur Corlia Fourie. Hierdie bundel bevat eenvoudige gedigte. En ek dink gesoute lesers van poesie sal dalk voel dis te eenvoudig. Dit was wel vir my opvallend om te sien dat die gedig wat ek met lesers op Instagram gedeel het, groot aftrek gekry het. Dit laat mens dink dat daar 'n saak te maak is vir oomblikke van eenvoud en skoonheid wat mens tot stilstand dwing te midde van die dolle gejaag. Luister byvoorbeeld na Corlia se gedig Joey's. My hart neek terug Kaap toe, maar ek bemin die reuk van donderstorms in die hitsige somer. Die wulpse vasklou van nat rooi grond aan vingers, die gekakkel van kakelaars, die sissende sang van die koekoekvink, die tril tril van die swart katakuru. Ek eet die kappertjies in my tuin en bome bloei in my oë. Dis mooi, né? Die voorblad, 'n illustrasie deur die kunstenaar Nina Thor, is vir my net so mooi. En dit het my sommer inspireer om hierdie week 'n klomp ander boeke ook op hul baadjies te takseer. Die ontwerpblog 99 Designs het vroeër vanjaar 'n artikel gepubliseer waarin hulle van die belangrikste tendense in boekomslagontwerp verken. Ek het my boekrak ingevaar om voorbeelde te soek van omslae wat van die tendense gebruik maak. Die eerste tendens is minimalisme. Dis boeke wat juis aandag trek vanweë die eenvoud van hulle ontwerp. Sally Rooney se boek Normal People en Sophie McIntosh se boek The Water Cure is goeie voorbeelde. Die tweede tendens is die gebruik van illustrasie, soos ons reeds gesien het in Corlia Fourie se bundel. Nog 'n plaaslike boek wat van die tendens gebruik maak, is Annie Klopper se boek Die Tragiese Saak van Pamina Vermaak. Die illustrasie op die omslag is deur Willem Samuel en dit vang die gees van die boek perfek vas. Die kleur van die oomblik is skynbaar pink. Twee van die boeke op die Man Booker kortlys, Milkman en The Marge Room, dra pink jassies. En buiten vir Pamina Vermaak se pink aksente is die Dagaboer deur Jean-Pierre de Kock en Pieter Odendaal se bundel Asof geen berge ooit hier gewoon het nie, bewys dit dat pink ook plaaslik gewild is. Laastens kan jy op die uitkyk wees vir boeke met blinkfoelie insetsels op die omslaa. Voorbeelde is The Mermaid and Mrs. Hancock en Saoirse. Deel jou gunsteling boekomslag op Instagram met my en vertel my waarom jy so baie daarvan hou. Ek is by @biblioteek. Gebruik sommer die hashtag heelmooisteomslag saam met 'n foto van die boek. Ons gesels weer volgende week.